1 Konings 2. Toe dit duidelik word dat Dawid se dood voor die deur is, het hy sy seun Salomo beveel. Dis tyd dat ek die pad van alle mense moet gaan. Wees sterk en dapper. Volg die vereistes van die Here jou God en leef daarvolgens. Wees gehoorsaam aan sy gebooie, bevele, opdragte en bepalings, soos dit opgeteken is in die voorskrifte van Moses. Jy sal dan suksesvol wees in alles wat jy doen en waar jy ook al gaan. As jy so lewe, sal die Here se beloftes aan my vervul. Hy het gesê, as jou afstammelinge in waarheid voor my lewe en my met algehele toewyding getrou navolg, sal daar altyd een van hulle op die troon van Israel wees. Dan is daar ook nog iets anders. Jy weet dat Joab, seun van Seruja, my twee bevelvoerders, Abner, seun van Ner, en Amasa, seun van Jeter, vermoor het. Hy het hulle in vredestyd doodgemaak, asof dit oorlog was. Hy het die gordel om sy lyf en die skoene aan sy voete met bloed bevlek. Maak met hom soos wat jy goed dink, maar moenie dat hy in vrede sterf, net omdat hy oud is nie. Wees goed vir die seuns van Barselai uit Gilead. Laat hulle in jou huis bly, van hulle het my versorg, toe ek voor jou broer Absalom moes vlug. Onthou ook vir Simeï, seun van Gera, die man uit Bahurim in Benjamin. Hy het my vreeslik gevloek toe ek na Maganaim toe gevlug het. Toe hy my by my terugkeer by die Jordaanrivier kom ontmoet het, het ek voor die Here onderneem dat ek hom nie met die swaard sou doodmaak nie. Maar hy is nie onskuldig nie. Jy is 'n wyse man. Jy sal weet hoe om hom in sy ou dag met geweld te laat sterf. Daarna het Dawid gesterf en is in die Dawidstad begrawe. Hy 40 jaar lank oor Israel regeer, 7 jaar in Hebron en 33 jaar in Jerusalem. Salomo het sy pa Dawid opgevolg en het sy koningskap stewig gevestig. Op 'n dag kom Adonia, seun van Dawid en Gagit, na Batseba, Salomo se ma toe. Kom jy in vrede, vra sy. Ja, sê hy, ek wil net met u praat. Trouwens, ek wil u 'n guns vra. Praat gerus, sê sy. Hy antwoord, soos u weet, was die koningskap eintlik vir my bedoel, en almal het ook verwag dat ek die volgende koning sou wees. Maar sake het anders verloop, en die Here het bepaal dat my broer koning moet wees. Nou vra ek net een guns van u. Moet dit asseblief nie weier nie. Wat is dit, vra sy. Hy antwoord, praat asseblief met koning Salomo, want ek weet hy sal enigiets doen wat u vra. Vra hom om Abisag, die meisie uit Soenem, vir my as vrou te gee. Goed, sê Batseba, ek sal vir jou voorspraak doen by die koning. Batseba gaan toe na koning Salomo om Adonia se versoek te stel. Die koning het opgestaan om haar te ontmoet en het voor haar gebuig. Hy het weer op sy troon gaan sit en beveel dat daar 'n troon aan sy regterkant vir sy ma neergesit word. Ek wil een klein gunsie van jou vra, sê sy. Ek hoop jy sal my nie weier nie. Wat is dit, ma? Vra hy. U weet ek sal u niks weier nie. Laat dan toe dat jou broer Adonia met Abisag, die meisie uit Soenem, trou, antwoord sy. Hoe kan u hoegenaam vra dat ek Abisag vir Adonia gee, roep Salomo uit. U kan net so wel vra dat ek die hele koninkryk vir hom moet gee. U weet dat hy my ouer broer is en dat hy Abjatar, die priester, en Joab seun van Seruja aan sy kant het. Toe lê koning Salomo 'n eed af voor die Here. Mag God my straf as ek Adonia nie oor hierdie versoek teregstel nie. So seker as die Here leef, hy wat my stewig op die troon van my pa Dawid gevestig het en vir my 'n koningshuis geskep het, soos hy beloof het, net so seker moet Adonia vandag nog teregstel word. Koning Salomo stuur toe vir Benaja, seun van Joiada, na Adonia toe en hy het hom doodgemaak. Daarna sê die koning vir Abjatar, die priester, gaan terug na jou landerye in Anatot. Jy verdien die dood.
maar ek sal jou nie nou te rest aan nie, want jy het die ark van die oppermagtige Here voor my pa gedra, en jy het baie ontbering saam met hom meegemaak. Salomo het Abjatar as priester van die Here ontslaan. So het die oordeel van die Here by Silo oor die afstammelinge van Eli in vervulling gegaan. Hoewel Joab destijds nie met Absalom saamgewerk het nie, het hy tog die opstand van Adonia gesteun. Toe Joab van Adonia se dood hoor, vlug hy na die heiligdom toe en gryp die horings van die altaar vas. Toe Salomo dit hoor, stuur hy vir Benaja, seun van Joiada, om hom dood te maak. Benaja het in die heiligdom van die Here ingegaan en vir Joab gesê, "Die koning beveel jou om uit te kom." Maar Joab antwoord, "Nee, ek wil hier sterf." Benaja het toe teruggegaan na die koning toe en hom vertel wat Joab gesê het. "Maak soos hy gesê het," antwoord die koning, "maak hom langs die altaar dood en begrawe hom. Dit sal die skuld van sy sinlose moord wegneem van my en my pa's familie. So sal die Here hom vergeef vir die moord op 2 manne wat regverdiger en beter was as hy. Want my pa het geen deel gehad aan die dood van Abner, seun van Ner, en bevelvoerder van die leer van Israel nie, en ook nie aan die van Amasa, seun van Jeter, en bevelvoerder van die leer van Juda nie. Maar die skuld vir hierdie moorde vir altyd op Joab en sy nageslag rus, maar mag die Here vir altyd vrede gee aan Dawid, aan sy nageslag en aan sy troon." Benaja het toe teruggegaan en Joab in die heiligdom doodgemaak. Joab is begrawe by sy huis in die wildernis. Die koning het vir Benaja, seun van Joiada, in die plek van Joab as bevelvoerder van die leer aangestel. Hy het ook vir sy dokpriester in die plek van Abjatar aangestel. Daarna het die koning Simeï laat kom en vir hom gesê, "Bou vir jou 'n huis hier in Jerusalem en kom woon hier, maar jy mag nie uit die stad weggaan om enigiets elders te doen nie. Die dag as jy oor die Kidronspruit gaan, sal jy sekerlik doodgemaak word. Daarvoor sal jy net jouself moet blameer." Simeï het geantwoord, "Ek aanvaar die uitspraak. Ek sal doen soos die koning my beveel." Simeï het toe 'n geruime tyd lang net in Jerusalem gebly. Ongeveer 3 jaar later het 2 van Simeï se slawe weggeloop na koning Akis, seun van Maaka, koning van Gat. Toe Simeï dit hoor, het hy sy donkie opgesaal en na Gat toe gegaan om hulle te gaan soek. Toe hy hulle kry, het hy hulle na Jerusalem toe teruggebring. Salomo het verneem dat Simeï uit Jerusalem na Gat toe gegaan en teruggekom het. Hy laat roep toe vir Simeï en vra, "Ek het jou toch voor die Here 'n eed laat aflê dat jy nêrens sal gaan nie, want dan sal jy sekerlik sterf." En jy het toe geantwoord, "Ek aanvaar die uitspraak. Ek sal maak soos u sê. Hoekom was jy dan nie getrou aan jou eed voor die Here nie? Hoekom het jy nie my bevel gehoorsaam nie?" Die koning het verder vir Simeï gesê, "Jy onthou sekerlik al die slegte dinge wat jy teenoor my pa koning Dawid gedoen het. Mag die Here jou daarvoor straf, maar mag ek die ryke seëninge van die Here ontvang en mag daar altyd een van Dawid se afstammelinge op hierdie troon sit." Op bevel van die koning het Benaja, seun van Joiada, toe vir Simeï buitentoe geneem en hom doodgemaak. Nou het Salomo ten volle beheer oor die koninkryk gehad.